Ek dink Graham sal met my hele gesin goed oor die weg kan kom. Ons is regtig gemaklike mense en hartsmense en my ouers wil 'n seun bykry. So hulle sal hom met oop arms verwelkom en ek dink ja, hy gaan welkom voel in die familie. Ons is 'n baie geselserige familie. Ons is almal lief vir gesels. So solank hy kan saamgesels, behoort hy heel alright te wees. Respek en wees 'n gentleman en bied aan om te help met goed. Ek dink dit maak 'n indruk op iemand. So definitief as dit kom veral by familie en by ouers en vriende. Om my regtig op die hande te dra, vir my regtig lief te wees en my te koester vir wie en wat ek is. Ek dink my pa is miskien die eerste sleutel om in ons harte in te kruip. Hy is die hoof van die huis en ek ag sy opinie verskriklik hoog. So ek dink as hy regtig belangstel in hom en besef dat ja, ek is sy dogter, so hy sal daar maar moet miskien bietjie wit voetjies soek. Sal hy dalk eerste my ma se hart kan wen of beter. Ek dink met 'n pa vat dit mos maar altyd 'n bietjie langer. Want jy weet, mans is mos nog maar mans. So dit vat baie keer 'n rukkie om iemand te leer ken en Hy gaan die beste oor die weg moet kom met my, voel ek. Ja, maar familiegewys dink ek dit kan dalk nogal my kinders wees, want hulle is baie naby aan my. So ek dink hy sal nogal maklik en gemaklik oor die weg kan kom met my kinders, ja. Sjoe, ek sal hoop dat hy met almal goed oor die weg kom, want dit is my nogal belangrik. Maar ek dink hy, my pa, sal tog goed oor die weg kan kom. As ek so luister na die praatjies wat my pa praat en die praatjies wat hy praat, dan dink ek behoort hy alright te wees. Ag nee, wat, ek dink nie daar's enige iemand in my familie wat hy hoef bang te wees voor of uit te kyk voor nie. Ek dink dit sal ja, dit sal fyn wees. Ek dink nie hy hoef vir enigiemand bang te wees nie. Ons is mense, hy is 'n mens, ons is gemaklike mense. Ek het hom opgesom as 'n gemaklike mens. So nee, ek dink nie hy het nodig om vir enigiemand bang te wees nie. Sjoe, ek dink hy gaan vir almal maar moet skrikkerig wees. My pa kan nogal kwaai wees partymal, veral as daar 'n man by betrokke is, en my ma gaan sy ore van sy kop af praat. So hy gaan homself maar aan albei moet bewys en die res van my familie en vriende is baie beskermend. So hy gaan definitief nie net 'n smooth sailing om daarin te kom nie. Hy gaan homself maar eers moet bewys. Dink nie daar spesifiek iemand vir wie hy moet ligloop nie. Miskien my middelsussie so klein bietjie. Sy is wel nie nou tuis of in Suid-Afrika nie, maar sy kan nogals 'n kwaai streep op haar trek, maar ek dink nie daar's iemand vir wie hy hoef lig te loop nie, nee.